Goeiemorgen, elkeen van die het en ook dalk mense van buiten die het wat bykie luister vanoggend. Is my een baie groot voorreg om bykie met julle te gesels. Ek sit eindelijk met vrees en bewing hier. Mens voel eindelijk so verantwoordelik om namens die Here iets te kom sê. So, dis met dit in oog wat ek graag wil dat ons net bykie die oor sluit en net bid voor ons begin volgend. Ag Vader, dankie dat ons net vanoggend kan kom en hierdie paar oomblikke wat ons saam is na u toe kan bring. Ag Vader, ons kan niks sonder u doen nie. En ek wil kom bid dat u Heilige Gees, Vader, in ons elkeen sal wakker maak oor dit wat u wil sê. En dan Vader, dat ek getrou sal wees in hierdie oomblikke om net dit wat u vir my gee, net dit wat u wys in hierdie oomblikke, maak die saak wat voorberei is, dat net dit na vore sal kom. Alleen tot die eer, tot die grootheid, my almachtige koning, in Jesus naam. Amen. Goed, ek wil sommer vanoggend net begin, en verskoning vra, ek gaan 'n klomp skrifte gebruik, dit sal wel op die skerm verskyn, maar ek wil toch maar versoek, as dit enigszins moontlik is, dat jy dalk met jou eie Bybel sal sit, en saam met my sal volg in jou Bybel. Ek gaan lees uit die 53 vertaling, julle weet self dat elkeen van die vertalings bietjie extra bring in terme van wat die skrif moontlik kan beteken, so gebruik gerus jou eie vertaling. My tema waar ek vanoggend gaan praat is 'n heilige koninklike priesterdom. Eindelijk moet ek het omruil, ek wil eindelijk sê 'n koninklike heilige priesterdom en julle sal later sien hoekom ek daai volgorde gebruik. Die rede kom ek met jou oor priesterdom praat, is omdat die Here die laaste tyd baie met my daaroor praat, dat het eintlik 'n tema is wat ons baie afskeep. Dat Jesus as die volmaakte hoëpriester gekom het, sodat ons as priesters op aarde kan wandel. En ons verstaan nie dit nie. Ek dink daar's baie keer wat ons nie uit daai konteks uit met die Here 'n pad stap nie. Nou die skrif waarmee ek vanoggend gaan begin, en ek is jammer, is 'n redelike uitgebreide skrif, ek gaan net 'n stuk lees en dan sal ek later terugkom na die res, is 1 Petrus 2. Julle kan gerus so intoe blaai, ek gaan begin by vers 4, die 53 vertaling sal wel op die skerm vir julle verskyn. Goed, ek gaan begin by vers 4, volg saam met my. Kom na hom toe, die lewende steen wat deur die mense wel verwerp is, maar by God uitverkore en kosbaar is. En julle weet dadelik dis Jesus. Vers 5, en laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom, om geestelike offers te bring wat aan God welgevallig is deur Jesus Christus. Goed, so ek gaan by hierdie stuk begin, en ek begin by daai gedeelte wat praat oor die heilige priesterdom. Nou die eerste ding wat julle sal oplet is, hy sê, en laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom. As jy na hierdie skrif kyk, sê sien, ons moet toelaat dat ons opgebou word. Hy sê, laat julle ook soos lewende stene opbou. Almal van julle weet, 'n opbouproses is 'n lang proses. En een steen word op 'n slag bo 'n ander gelê. So duidelik weet ons dat dit 'n proses gaan wees om hierdie priesterdom te betree. Dit kom nie net in 'n oogwink nie. Jy moet dit toelaat deur jou lewenswandel. En dan sien ons ook soos wat stene op mekaar gebou word, tot uiteindelik om 'n huis te vorm, dat hierdie priesterdom ook so werk, dat dit 'n proses is waar deur stene in 'n sekere patroon gaan lê, om uiteindelik 'n huis te vorm. Die tweede ding wat ek wil hê jy moet, wat ons bietjie oor moet praat, is die woord priesterdom. So die eerste vraag wat ek moet vra is, wanneer het ons die eerste keer in die woord priester raak gelees? En om dit te kan volg, moet julle vir my saamblaai na Genesis 13, of Genesis 14, excuse. En ek gaan begin by vers 18. En het gaan vir julle dalk baie vreemd wees, om te bietjie te lees oor hierdie priester. Kom ons lees saam, vers 18. En Melchisedek, die koning van Salem, wat 'n priester van God, die Allerhoogste was, het brood en wyn gebring,
en om geseën gesê, geseend is Abraham deur God, die Allerhoogste, die Skepper van die hemel en die aarde. Nou, bykie om context te skep, en asseblief lees gerust hier die rest van hierdie gedeelte as jylle tyd kry. Dis een gedeelte waar Abraham van een oorlog afkom, en hier verskyn hierdie priester aan hom, om hom te seën. En Abraham gee 1/10 van alles wat hy het aan hierdie priester. Ons gaan nou een bykie verder daarover lees. In die context van hierdie gedeelte, as ons gaan kyk wat die Hebreeuse betekenis van die woord priester hier is, beteken dit a ruler, a chief ruler, a hoofofficier, a hoofregeerder. So die eerste blootstelling wat ons kry aan priesterskap is in hierdie gedeelte van een priester wat kom as a hoofofficier, a hoofregeerder, om eindelijk Abraham te seën en een offer van 1/10 van Abraham te ontvang. Vader maak die foute nie. So as dit die eerste plek is waar ons van priester lees, moet dit een baie sterk betekenis hê. En om hierdie betekenis verder na vore te bring, wil ek graag hê moet blaai vir my na Hebreërs 7. En ek gaan begin by vers 1. Kom ons lees dit saam. Want hierdie Melchisedek was koning van Salem, priester van God, die Allerhoogste, wat vir Abraham tegemoet gegaan het by sy terugkeer, toe hy die konings verslaan het en hom geseën het. Aan wie Abraham ook 1/10 deel van alles gegee het. Hy was in die eerste plek volgens uitleg koning van die geregtigheid. Jy kom duidelik achter hierdie priesterskap het met geregtigheid te doen. Die Engels, soos julle weet, sê, to be in right standing with God. Om net te verduidelik wat daai geregtigheid beteken. En dan ook koning van Salem, dit is koning van vrede. So hy was nie net priester nie, hy was koning ook. Nou kom ons by 'n baie interessante gedeelte. Sonder vader, sonder moeder, sonder geslagsregister, sonder begin van dae of lewenseinde, maar gelykgestel aan die seun van God, bly hy priester altyd deur. Ek gaan net die volgende tekst ook lees, vers 4. Let nou op hoe groot hierdie man was, aan wie selfs Abraham die aartsvader 1/10 van die buit gegee het. Ek gaan net gou julle aandag op 'n paar dinge vestig. Die eerste ding is, hierdie man het nie 'n geslagsregister nie. Dis nie 'n gewone man nie. Dis half 'n vreemde man vir ons, as jy nie 'n begin of einde het nie. Die tweede ding wat ons sien is, hy is gelykgestel aan God. Hy het met ander woorde 'n beeld van wie die seun van God is. Vers 4 sê wel, hy is 'n man. So wat dit vir ons duidelik sê is, in hierdie geval is, dat dit iets van Jesus verteenwoordig, maar dit was nie Jesus self nie. So die eerste priesterskap waarvan ons lees, in die Ou Testament selfs, is 'n priesterskap wat verteenwoordig word deur die seun van God. Hierdie priesterskap was hoër as die priesterskap van die Levitiese priesterskap wat ons lees, wat die Here ingestel het oor Israel. Kom ons lees verder vir julle om dit bietjie te verstaan. So ek gaan nou lees vanaf vers 5. Nou het hulle, wat uit die seuns van Levi die priesterskap ontvang, wel een gebod, volgens die wet, van die volk om van die volk 1/10 te neem, dit is van hulle broers, of skoon hulle uit die lendene van Abraham voortgekom het. So hy verduidelik nou hier, Paulus verduidelik, die Levitiese priesterskap het 1/10 van die volk ontvang, en dit is een wet wat ingestel was. Vers 6, maar hy wat nie uit hulle sy geslagsregister aflei nie, het van Abraham 1/10 geneem en die besitter van die beloftes geseën. Wat interessant is, hy sê eintlik hier, ten spyte van die feit dat die Levitiese priesterskap van Abraham afkomstig was, het Abraham hierdie priester herken deur vir hom 1/10 te bring. Kom ons praat gou 'n bietjie, wanneer bring iemand 1/10 na iemand anders? Iemand bring 1/10 as hom herken as 'n gesagsfiguur, as 'n verhewe persoon. Abraham het met ander woorde die priesterskap van Melchisedek hoër gestel as die Levitiese priesterskap. Omdat die Levitiese priesterskap van Abraham afkomstig is, en Abraham hierdie ander priesterskap as hoër geag het, weet ons dat die Melchisedek priesterskap meer belangrik is.
Ons sien ook, as jy verder lees vanaf vers 11, en ek wil hier ons een bykie soon toe beweeg, dat daar verdere openbaring is wat hierdie gedeelte betref. As daar dan volkomendheid deur die Levitiese priesterskap was, want met die oog daarop het die volk die wet ontvang, waarom was dit nog nodig dat 'n ander priester moes opstaan volgens die orde van Melchisedek? En dat het hy dit nie volgens die orde van Aaron genoem word nie? Want met die verandering van die priesterskap kom daar noodsaaklik ook 'n verandering van wet. Paulus vra met ander woorde 'n vraag. Hy vra, as ons so baie lees oor die Levitiese priesterskap, wat die 10 gebooie ontvang het, hoekom moes daar oor nog 'n priesterskap gepraat word? En dan antwoord hy homself ook. Hy sê, daar moes gepraat word van 'n ander priesterskap, want net soos met die Levitiese priesterskap, wat daar samer het 'n sekere wet gekom het, kom daar samer die nuwe priesterskap 'n ander wet. En dis onder andere hoekom ons moet lees oor die priesterskap van Melchisedek. Kom ons lees verder, vers 13. Omdat hy met die oog op wie hierdie dinge gesê word, dan 'n ander stam behoort het, waaruit niemand die altaar bedien het nie. Want het is volkome duidelik dat ons Here uit Juda voortgespruit het, en met betrekking tot hierdie stam het Moses niks gesê van die priesterskap nie. En nog baie duideliker is dit, as daar 'n ander priester opstaan na die ewe beeld van Melchisedek. Wat sê Paulus hier? Paulus sê, selfs Moses het nie eers gepraat oor hierdie priester nie. En wat hierdie priester anders maak, is hierdie priester het nie voortgekom uit waaruit die Levitiese priesterskap na vore gekom het. Hulle het voortgekom uit Abraham, uit Aaron, uit die Leviete. En dan vra hy, hoekom nie? Hoekom word daar nie oor hierdie priester gepraat nie? En eintlik wat Paulus op die einde sê is, dat hierdie priesterskap belangriker is. Dat dit eintlik die priesterskap is waarop ons moet agslaan. Dis die priesterskap wat die stuk in 1 Petrus eintlik na verwys. So as ons nou in die priesterskap van Melchisedek moet wandel, beteken dit, dat ons in die priesterskap van Jesus moet wandel. Maar, as julle hierdie gedeelte in 1 Petrus gaan lees, julle sien, hy praat nie eintlik oor priesterskap nie, maar oor priesterdom. Wat is die verskil? Priesterskap is 'n individu wat as priester dien. Priesterdom is wanneer 'n klomp priesters saamkom as liggaam om saam te dien. Die direkte vertaling praat eintlik van the office of the prophet or the body of prophets. So daar's twee dinge wat ons lees. Die eerste is, hierdie is nie 'n alleen pad nie. Jy gaan nie alleen jou priesterskap opbou, die suurlike huis, die stene, tot 'n heilige priesterdom nie. Jy gaan dit saam met ander moet doen. Nou ek het nou 'n bietjie verwys na die wet wat verander is. Deur die priesterskap wat verander het. So dit beteken die 10 gebooie is vervang of vervul met 'n ander gebod. En wat is hierdie gebod? En dan sal julle duidelik verstaan ook, hoekom gaan die nuwe priesterskap ook saam met om liggaam te wees. En dit lees ons in Johannes 13. Jesus is op die einde van sy pad op aarde, net voor die kruisiging, en hy praat bietjie met sy disippels. Hy sê in Johannes 13 vers 34, 'n nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Hieraan sal almal weet, dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Die nuwe gebod, wat die 10 gebooie vervang het, is liefde, maar is nie enige liefde nie julle. Hierdie is 'n bonatuurlike liefde, 'n goddelike liefde. Die direkte vertaling in Grieks praat van agape liefde. Dis nie 'n liefde wat natuurlik uit die vlees voortgebring kan word nie. Nou kan jy ook verstaan hoekom dit die teken, die wet van die nuwe priesterskap is. Want as ons in priesterdom moet wandel, opgebou moet word,
is die teken dat ons in priesterskap wandel, dat ons mekaar lief het. Sonder liefde sal die priesterdom nie opgebouw word nie. Liefde is die teebeeld, is die barometer van dat jy in die nieuwe priesterskap wandel. Dis die grootste barometer van al uw barometers. En dit word eintlik net meegebring deur die Gees. Nou kan julle ook verstaan, hoekom ons eintlik sê is, sonder die Gees kan jy nie in hierdie liefde wandel nie. Wat baie interessant is, as ons gaan lees selfs in die Ou Testament, in Exodus 19 vers 6, sien ons dat die Here se plan selfs was, dat Israel in geheel as priesters voor hom sou dien. Ek lees het gauw vir julle. En julle sal vir my 'n koninkryk van priesters na heilige nasie wees. Sjoe! Eindelijk was die Here se plan, dat het nie net by die Leviete sou bly nie. Dat het nie net die Leviete sou wees, wat in die volmaakte priesterskap van die Here kon wandel. Dat het nie net die priester sou wees, wat in sy teenwoordigheid sou verskyn nie. Sy plan van die begin af, was dat het al die priesters sou wees. Nou, hoekom het die priesters nie allemaal, of die hele volk daan gewandel nie? Nou, dit is een gedeelte op sy eie. Julle kan bykie daarover lees, in Exodus, Exodus 19, het ook heel wat vleis rondom dit, maar het gaan vooral daarover, dat die volk bang was vir die Here. So, as die Here in sy heerlijkheid op die berg verskyn, en julle kon dit gerus gaan lees ook, waar Moses die 10 gebooie ontvang het, was hulle so bang vir die oordeel wat hulle sou ontvang, dat hulle weggebly het van die Here. Die eerste wet, die eerste priesterskap, het baie gaan oor oordeel en om 'n offer te bring. Die nuwe priesterskap lyk bietjie anders. Die nuwe priesterskap nooi jou uit om in liefde saam te wandel en om die Here te ken, om in sy teenwoordigheid te wandel. Ek kom terug na die woord, heilige priesterdom. Ek het nou mooi verduidelik wat priesterdom beteken. Nou wil ek hê, ons moet bietjie praat oor heilige. Ons moet een ding baie goed verstaan. Jy kan nie priester wees, as jy nie ook in heiligheid wandel nie. Wat beteken daai heiligheid? En daaroor word al baie gepraat. Die eerste keer wat ons lees oor die woord heilig, is in Exodus 3 vers 5. Toe die Here aan Moses in die brandende bos verskyn het. In die konteks waarin ons het lees is, Moses moes sy skoene van sy voete afhaal, aftrek, uittrek, want die plek waarop hy gestaan het volgens die Here was heilig. Daai woord heilig is kodesh. Dit beteken om afgesonder toegewy te wees, om eintlik toegewy te wees aan iemand in besonder. So as Moses sy skoene van sy voete moes uittrek, beteken dat die Here eintlik van sê, hierdie area waarop jy staan, is vir my afgesonder. Jy moet weet, jy is op 'n toegewyde gedeelte. Hoekom moes Moses sy skoene uittrek? Want skoene is 'n bedekking. Skoene is 'n teken dat jy jouself beklee. Moses moes dit uittrek wat hom beskerm, wat sy naaktheid kom toemaak. Hy moes kom net soos wat hy is, om die heiligheid te kom betree. So dis die eerste keer wat ons daarvan lees. Maar die vraag wat ons nou moet vra is, hoe word 'n plek geheilig? En die antwoord lê, as ons eerst gaan kyk na die Ou Testamentiese beginsel in bloed wat gevloei het. Dit lees ons die eerste keer of bietjie van wat daar duidelikheid is in Levitikus 8 vers 30. Julle weet selfs toe ons lees van Kain en Abel en die offers wat gebring word, daai tyd al is daar geoffer. Maar in hierdie konteks lyk die offers bietjie anders. Ons lees in Levitikus 8 vers 30 dat Aaron en sy seuns geheilig is deurdat hulle met bloed besprinkel is. Bloed moes vloei vir heiligheid om verkry te word. 'N offer moes gebring word. Tweede deel van heiligheid wat ons lees in Exodus 19 vers 10 onder andere, wat die volk hulle eie klere moes gaan was. So hulle is nie net besprenkel nie, hulle moes ook hulle eie klere gaan was. Dis baie interessant. As ons uitbeweeg uit die Ou Testamentiese beginsel van heiligheid, en ons beweeg na die Nuwe Testamentiese beginsel, wat sê die Nuwe Testamentiese beginsel oor heiligheid?
En ek dink die mees oulikste skrif om dit aan te dui lê in Efesiërs 5 vanaf vers 25. Kom ons lees dit gou. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê soos Christus ook die gemeente liefgehad en homself daarvoor oorgegee het om dit te heilig. Nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord. Dis interessant. Hier gaan dit nie net oor om bloedoffer te ontvang nie, maar hier gaan dit om verder gereinig te word ook deur die woord. So heiligheid het 'n paar ekstra fasette waaraan ons nie altyd dink nie. Goed, vers 27. Sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek kon wees. Hier lees ons van 'n offer wat Jesus gebring het, sy bloed het vir ons heiligheid verseker, maar om gereinig te word, moet ons ook deur die woord gebad word. Daar is heel wat ander tekste wat ook praat van die krag van Jesus se bloed om ons te heilig. Ek gaan julle net so intoe verwys en vinnig dit lees, net om seker te maak dat julle duidelik die konteks verstaan. Hebreërs 9 vers 13. Want as die bloed van stiere en bokke en die as van 'n vers wat die verontreinige besprinkel, heilig maak tot reiniging van die vlees, vers 14, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien. Duidelik dat hy eintlik hier sê Paulus dat Jesus se bloed ons ten volle kom reinig het. Hebreërs 13 vers 11 van die diere waarvan die bloed vir die sonde deur die hoëpriester in die heiligdom ingedra word, hulle liggame word buitekant die laar verbrand, vers 12. Daarom het Jesus ook om die volk deur sy eie bloed te heilig buitekant die poort gelei. Jesus se bloed bring heiligheid. Jesus se bloed maak op die einde dat ons as onskuldig verklaar kan word. Die volmaakte hoëpriester sonder smet, sonder enige onheiligheid, moes vir ons geoffer word, sodat ons heilig kan verklaar word. Maar dis nie die volle prentjie van heiligheid nie. En dit moet ons duidelik verstaan. En dis wat baie mense misverstaan. Om te sê Jesus is vir jou geoffer en het jou heilig kom verklaar, maak nie die volmedige prentjie nie. Kom ons lees bietjie in 1 Petrus 1 vanaf vers 14 om net vir julle te wys wat ek probeer sê. Soos gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeerlikhede wat tevore in julle onwetendheid bestaan het nie. Maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig word. Dis interessant. So aan die een kant lees ons Jesus se offer is vir ons uitgegiet sodat ons heilig verklaar kan word. Die tweede deel lees ons dat ons eindelijk heilig moet word. Die eerste deel van die teks sê eintlik dat ons nie ons lewe moet inrig volgens ons begeerlikhede. En daai begeerlikhede, weet ons die begeerlikhede van die vlees. Maar dat ons in ons lewenswandel geheilig moet word. So dit beteken, ons gaan nie meer ons lewenswandel inrig volgens ons eie begeerlikhede nie. Vers 16. Omdat daar geskryf is, wees heilig, want ek is heilig. As die offer genoeg was om net te sê, jy's heilig, sou hierdie opdrag nie gewees het, wees heilig nie. So ons het 'n aandeel in die heiligheid waarin ons wandel. Vers 22. As julle in gehoorsaamheid aan die waarheid julle siele deur die gees tot ongeveinsde broederliefde gereinig het, moet julle mekaar vurig lief hê uit 'n rein hart. Want julle is wedergebore nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike deur die lewende woord van God wat tot in ewigheid bly. Hy kom verduidelik hier, die een manier wat heiligheid in ons lewe na vore kom, is as ons gehoorsaam is aan die waarheid. Wat is die waarheid? Die waarheid is die woord van Jesus, waarvan ons in Efesiërs 5 ook lees. Jesus is die woord. Hy het 'n stuk waarheid gebring, waaraan ons gehoorsaam moet wees. Daai waarheid is die waarheid van sy redding en verlossing, wat deurspoel van ons gees,
wat heilig verklaar word na ons harte. Jy kom tot bekering, ons lees in Johannes 4 of Johannes 3 van Nicodemus, want met Jesus kom praat oor die wedergeboorte. Jesus sê, hy moet wedergebore word deur water en die gees. Dan moet 'n nuwe geboorte plaasvind. Ons lees ook dat Jesus praat oor bekeer. Om te bekeer is om weg te draai in jou binneste van dit wat jy normaalweg sou gedoen het van jou vleeslike wandel en jy draai na iemand toe. Ons kan wegdraai, maar as ons nie na Jesus toe draai nie, beteken bekering niks. En daai bekering beteken om elke dag jou kruis op te neem en Jesus te volg. Om elke dag jou kruis op te neem beteken om jou vlees en vleeslike begeertes elke dag te kom neerlê ter wille van gehoorsaamheid aan Jesus. Die tweede ding wat jy in die teks lees is, hy sê dat ons deur die gees tot broederliefde gereinig word. Daai gees is die Heilige Gees. Heilige Gees. Met ander woorde, die gees lei ons in die volheid van reiniging, van heiligheid. Daai heiligheid word na vore gebring deur ons broederliefde teenoor mekaar. Nou, dis nie die eerste keer dat ons dit hoor nie. Ons het gesien die nuwe wet wat Jesus gee, die vervulling van 'n priesterdom. Die beeld daarvan, die barometer, is broederliefde en hier sien ons dit weer. So broederliefde is die beeld, die barometer van priesterskap, maar is ook die barometer van heiligheid en reiniging wat in ons lewe plaasgevind het. God is tog 'n God van liefde. Om geheilig te word is om in hierdie liefde en hierdie openbaring van sy liefde te wandel. Dit beteken ons kan nie bly in ons lewe waar ons is nie. Ons is liefdeloos van nature, selfsugtig. Om in heiligheid te wandel is om liefde te oefen soos wat Vader het deur jou laat kom. Dit is om jou kruis op te neem om te sterf vir wat jy wil hê ter wille van wat Vader wil hê. So heiligheid is 'n proses. Dit moet ons duidelik verstaan. Jy moet tot heiligheid kom. En baie min mense verstaan dit. En hierdie heiligheid kom net deur die gees. So om met die gees vervul te word, is noodsaaklik vir jou ook om in heiligheid te wandel. Jy moet verstaan, die uitstorting van die gees het nie net gegaan, sodat Vader in ons kan bly, sodat hy ons sy volkome woning kan maak nie. Maar daar's 'n voorwaarde vir hom om ons te bewoon. Jesus sê in sy woord, as jy agsaam op my woord, as jy gehoorsaam is daan, dan is dit 'n teken dat jy my lief het. En dan sal ek en my Vader by julle kom woon. So heiligheid is belangrik. Ons kan dit nie weggooi nie. So dit wat ons verstaan is daarvan, is iets anders. Nou kom die eintlike vraag. Hoekom word die opdrag gegee dat ons in 'n heilige priesterdom opgebou moet word? En die antwoord kom in vers 5 wat hy sê, sodat ons geestelike offers wat aan God welgevallig is deur Jesus Christus kan bring. Wat is daai offer wat ons bring? Nou om dit te verstaan moet ons Romeine 12 vers 1 gebruik. Ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferminge van God, dat jy julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdiens. 'n Offer is om jouself totaal en al op te gee, oor te gee aan Vader. Wat baie interessant is, met die Levitiese priesterskap, het die priesters nooit 'n erfdeel ontvang soos die res van die stamme van Israel nie. En die rede, die vraag wat ons wil vra is, hoekom nie? Hoekom het hulle nie 'n erfdeel gekry nie? En vir daai verduideliking kan julle gerus na Jesegiel 44 vers 28 kyk. Die Here kom sê vir die priesters, julle kry nie land, erfdeel, besitting, want ek is julle besitting. Dink nou mooi daaraan, as die Here volkome ons besitting word, beteken dit, ons het niks anders nodig nie. Dit is so interessant, dat Jesus in Johannes 6 en 7 eintlik kom en sê, ek is die brood wat julle moet eet. Ek is die water wat julle moet drink. So selfs in terme van kos,
is ek die een waarvan julle moet voed. As daar een ding is wat ons moet verstaan hierdie seisoen, is dat die Here eintlik sy kinders kom uitnooi om te kom drink en eet van hom. Dat ons nie so besorg sal wees oor dit wat fisies is, dat ons nie vervul word deur wat hy vir ons wil gee nie. Goed, so ons het nou 'n bietjie gepraat oor die priesterskap, oor heiligheid. Ek gaan nou begin afsluit met iets wat ek wil hê elkeen van julle mooi moet verstaan en self ook moet ondersoek. Om heilig te word, om op 'n plek te kom wat jy net aan die Here toegewy is, wat jou bedoelinge van jou hart gesuiwer is, moet jy gelouter word. Daar's 'n baie, baie sterk skrif in Maleagi 3 vers 1 tot 3. Waar hy praat van, as Jesus terugkom aarde toe, wat sal hy sien? Wat sal hy kry? Hy vra die volgende vraag, maar wie kan die dag van sy koms verdra? En wie kan standhou as hy verskyn? Want hy sal wees soos die vuur van die smelter en soos die loog van die wassers. En hy sal sit, 'n smelter en 'n reiniger van silwer. En hy sal die seuns van Lewi reinig, en hulle louter soos goud en soos silwer, so dat hulle aan die Here in geregtigheid 'n offer sal bring. Alhoewel Jesus vir ons 'n offer gebring het, gaan Vader ons nog steeds louter. Is dit sy begeerte om jou hart te ondersoek, om te ontbloot wat vuil is. Daai woord louter in die woord word in baie kontekste gebruik. En ek gaan gou vir jou 'n paar noem. Die woord louter word in dieselfde konteks gebruik as 'n goudsmid. Dit word in dieselfde konteks gebruik as die proses wat plaasgevind het vir Gideon om die 300 man te identifiseer. Dis dieselfde woord wat vir smelt gebruik word. Dis dieselfde woord wat vir ondersoek gebruik word. Die woord wat ons lees oor Dawid is dat Dawid die Here baie keer uitgenooi het om hom te ondersoek. Julle kan dit self gaan lees. Dis in Psalm 26 vers 2 en Psalm 139 vers 23. Deurgrond my o God en ken my hart, toets my en ken my gedagtes. Om gelouter te word is om deur die Here ondersoek te word sodat hy die onsuiverhede in jou lewe na vore kan bring. As hy die onsuiverhede vir jou wys, beteken dit jy moet dit hanteer. Om werklik in priesterdom te wandel is om heilig te wees, om in heiligheid te wandel, om dit te word. En dis 'n louteringsproses. Dit gaan nie vir ons maklik wees nie. Hoekom is die Here so erg daarop dat ons in heilige priesterdom, in heiligheid moet wandel? En hier is my 'n baie belangrike teksvers, Matteus 5. Jesus begin sy prediking onder andere met hierdie teks. Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Vader se hart is dat ons hom mag sien, dat ons in sy troonkamer mag verskyn, dat ons aangesig tot aangesig met hom mag praat, maar daar's 'n voorvereiste. Ons moet rein van hart wees. Ek sluit af. In 1 Petrus 2, in die begin, lees ons van 'n heilige priesterdom. Maar as jy verder gaan met daai gedeelte, kom ons by vers 9, en dan begin hy skielik heeltemal anders te daaroor praat. Hier praat hy oor 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom. Jy moet eers priester wees, wat in heiligheid wandel, voor jy in koningskap kan wandel. Ons praat baie keer oor Jesus, wie se koninkryk kom, dat ons tot bekering kom, want sy koninkryk kom. Jy kan nie in die gesag van die koning van alle eeue wandel, as jy nie 'n priester is in sy koninkryk nie. Wat maak 'n priester anders? 'n Priester is een wat intree. 'n Priester is een wat die tabernakel in stand gehou word, wat die plek van intimiteit behou en in stand hou. 'n Priester is een wat sy lewe opoffer ter wille van ander. Die volmaakte offer van liefde is om jou lewe neer te lê. In hierdie seisoen kom roep die Here sy kinders om priesters te wees, om hom op te soek, om vanuit sy troonkamer te wandel. Dat dit sal deurspoel na ons lewe, dat ons in 'n volmaakte broederskap met mekaar kan wandel, uit 'n liefde wat van hom afkom. Dit sal die eenheid van die kerk wees.
Dit sal die handelinge kerk weer na vore laat kom. Die Heere nooi jou uit om een priester te wees, om gelouter te word in hierdie seisoen. Ek gaan afsluit met een skrif wat ek graag wil lees. Hebreërs 12, vanaf vers 25 tot 29. Pas op dat julle hom wat spreek nie afwys nie, want as hulle nie ontvlug het nie, wat om afgewys het toe hy op aarde een goddelike waarskuwing gegee het, veel minder ons wat ons van hom afkeer nou dat hy uit die hemele spreek. Toe het sy stem die aarde geskud, maar nou het hy beloof en gesê, nog eenmaal laat ek nie alleen die aarde nie, maar ook die hemele bewe. En hierdie woord nog eenmaal wys duidelik op die verandering van die wankelbare dinge as geskape dinge, sodat die onwankelbare kan bly. Daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en so God welbehaaglik dien met eerbied en vrees, want ons God is 'n verterende vuur. Wat sê hierdie gedeelte? Hierdie gedeelte sê, Vader gaan in 'n tyd dinge kom skud wat wankelbaar is, om dit te ontbloot, sodat ons kan wandel in die onwankelbare. Is dit nie vreemd die tyd waarin ons nou is nie? Hoekom skud hy? Hy skud sodat ons kan sien wat het geen waarde nie. As Vader in die tyd ons lewens kom skud, is dit sodat ons terug kan keer na dit wat onwankelbaar is, dit wat ewigheid is. Die uiteinde van hierdie gedeelte sê, ons moet in vrees en eerbied kom, want ons God is 'n verterende vuur. As ek praat oor loutering, jy kan net gelouter word deur 'n vuur. Jy word gelouter, sodat jy in die teenwoordigheid van Vader kan verskyn, sodat die vuur vir jou ontvanklik kan wees. Ek wil julle uitnooi in hierdie seisoen, laat die Here toe om julle te louter. Word gesuiwer deur wie hy is. Wandel in die priesterdom waarvoor hy julle roep. Ek hoop julle het 'n geseënde tyd. Ek wil graag afsluit met 'n gebed. Maak gerus julle oë saam met my toe. Here, ons het U so nodig. Ek wil kom bid vir elkeen wat luister. Vader, dat hulle sal agslaan op U waarskuwing. Vader, dat hulle hierdie seisoen hulle self as lewende offers na U toe sal bring. Dat hulle U geesvuur sal toelaat om te louter en te suiwer. Here, alleen tot U. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.